ken julle vandag daar? Ek weet nie, pastoor. Okay, kom ek gaan vir julle. Julle moet my volg. Ek gaan teken, dan volg julle wat ek teken. Kyk wat maak ek? Wat maak ek? Sirkel. En wat is hier? Wat denk julle gaan ek teken as ek 'n sirkel teken, hè? 'N sokkerbal. 'N sokkerbal. Tennisbal. 'N tennisbal. Okay. Kom ek teken vir julle nog 'n stukkie van die raaisel. Soos wat lyk dit nou? 'N unicorn. 'N unicorn. Dink jy dit gaan 'n unicorn wees? Maar as ek nou hierdie kant tog eene sit, lyk dit nog steeds soos 'n unicorn. Dit lyk soos 'n doringbal. Soos 'n doringbal. Ons is 'n planeet. Ja. Okay. Kan ek nog ietsie bysit vir julle? Ja, pastoor. Yes, senior. Yes, senior. Ja. Okay, dis eintlik 'n tip. Kan julle nou dink wat is dit? Dis 'n snaakse mannetjie met twee dorings en 'n ronde gesig met niks oor nie. Okay, kom ons sit vir nog 'n sirkeltjie in. Dit lyk soos 'n poot. Soos 'n poot. 'n Poot. 'n Poot. Okay, ek gaan vir nog twee goeie sit. Wat's dit nou? Dit lyk soos 'n mannetjie. 'N Ruimtestasie. Ja. Hey, wat is dit? Moeilik. Is dit moeilik? Kyk, nou gaan julle weet. Julle gaan nou weet, ek is seker julle gaan nou weet wat dit is as ek hom so inbring. Wat dink julle is dit? 'N Kompas. Nee. Ek gaan vir julle vertel. Sien julle vir Gosai? Hy is 'n Meksikaan. Ja, ja. En hy kom van Mexico af. En in Mexico het hulle groot wat op hulle kop. 'N Groot hoede. Groot hoede op hulle kop. En hulle ry in bote. Okay, so daar's 'n boot waarna hy ry en hy het spane waarmee hy roei. Dit help tog as mens 'n volle prentjie het, né? Ah, so is 'n Mexican op 'n roeiboot. Kan jy soos 'n roeiboot maak? Nou, verstoor nie. Kan jy nie. Maak soos 'n roeiboot. Daar's hy. Okay, maat, dit help altyd om die volle prentjie te sien voordat jy net 'n besluit maak van wat om te doen. Tot ons mekaar weer sien, lekker kuier, mooi dag.